Hallo en welkom by die week se Inspireer. Ek is Fiona en ons gaan hierdie week bietjie oor Jesus se liefde praat soos ons in Paasfees ingaan. Ons skop vandag af met 'n baie bekende vers wat elkeen van julle ken. Johannes 3 vers 16. God het die mensdom so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God is so lief vir my en jou dat hy sy enigste seun vir ons gegee het. Jesus was 'n perfekte voorbeeld van liefde hier op aarde. So kom ons gaan hierdie week uit en onthou waaroor Paasfees gaan. Paasfees gaan oor die liefde wat God gehad het om sy seun te stuur en die liefde wat Jesus hier op aarde het om vir my en vir jou te sterf aan die kruis. Kom ons wees hierdie week bietjie meer Jesus liefde. Wys meer Jesus liefde daar buite vir ander mense. Mense wat ons nie eers ken nie en mense wat dit dalk nodig het. Mag ons soos ons in hierdie week verder reis, nie vergeet van Jesus se liefde nie.